Bal wat daar afgeskop word, spel wat weer begin word deur Willemse gekry. Oh, amper Hase. Is twee trokke, nou is dit die groot Dway, weer 'n teenaanval. Binne toe gespeel deur Dway, hier is moeilikheid. Ondersteuning wat daar bykom. Safcon Dway. Kan die ondersteuning wat daar kom. Kan nie glo wat hier gebeur. Dis weer hy man, Bongi Ludik, wat sy tweede drie binne bestek van 2 minute druk. Hulle het net 'n oomblik gehad vir hulle moedbreek. En ek wil vir julle sê, Robertson weet nie op hierdie oomblik wat hulle getref het nie. Safcol wat moet als gekom het, Anthony. Wow, hoendervleis oomblikke. Terrence Ludik, alle wêreld. Net verby. En ons gaan daar deur Harry Wester, deur hy drie. Kyk hier, Benjamin Dway. Ek het gepraat van hierdie man. Soek ondersteuning. Binnekant weer eens Dway. Binnentoe gespeel. En Terrence Ludik op die regte plek, regte tyd, tydsberekening is in. En hy seil weer eens daaroor onder die pale. Dit wat ons sien, Sanlam Boland Rugby op sy beste.